'n hartlike welkom aan elkeen van julle wat ook op hierdie Sondag so oor die lig ingeskakel is na hierdie erediens van Geloof en Aksie Gemeente. En mag God deur sy Heilige Gees ook vanoggend self die naprediker wees van hierdie woord. Amen. Geliefdes, as skrif gee God vanoggend aan ons Jakobus 2 vers 26. Kom ons lees wat staan daar. "'n liggaam wat nie asemhaal nie, is dood. So is die geloof wat nie tot dade kom nie, ook dood." So geliefdes, geloof sonder werke, sê God, is dood. Dis wat ons sopas hier gelees het, nie waar nie? Maar luister, God vra, waarin stap jy elke dag en waaruit stap jy? Met ander woorde, wandel jy in geloof en laat jy dat twyfel uit jou uitgaan, dat twyfel as ware van honger binne in jou sterf. Want as jy net geloof het, maar jy meng dit nie met die woord van God nie, dan sal jy sterf op dieselfde plek waar die Israeliete gesterf het. Want ons almal praat van ons wil graag in die rus van God ingaan, nie waar nie. Ons wil graag die rusdag van God ingaan. Maar God wil ons vanoggend uit sy woord uitkom wys, dat jy kan slegs rus wanneer jou geloof en jou werke saamgevoeg is, gemeng is. Geliefdes, die evangelie is aan die Israeliete verkondig, net soos aan jou en my. Maar omrede hulle dit nie met hulle geloof gemeng het nie, het hulle die beloofde land gemis en in die woestyn gesterf. Luister geliefdes, kom ons gebruik as voorbeeld vanoggend 'n melkskommel. Dit is al reeds voorberei, maar op die botteltjie, ek praat van hierdie botteltjies melkskommels wat jy koop, maar op die botteltjie staan daar skit goed. So indien jy dit nie goed gaan skit nie, gaan jy net die boonste deel inkry. Maar al die goeie dinge gaan eintlik agteronder bly in die botteltjie. En daarom moet jy dit goed skit, sodat jy alles behoorlik in jou liggaam kan kry, dat dit behoorlik kan werk, dat die melkskommeltjie die doel kan dien waarvoor jy dit drink. So indien jy geloof het sonder die werke daarin, in jou liggaam, dan is dit dood, sê God. Kom ons blaai nou daar na Hebreërs 4. Hebreërs 4 en dan lees ons vanaf vers 1. Terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog van krag is, moet ons oppas dat dit nie miskien later blyk dat een van julle agtergebly het nie. Sjoe. Beteken dit dan dat ons nou rede het om te begin vrees? En dit terwyl God die hele tyd in sy woord vir ons sê dat hy het ons nie 'n gees van vreesagtigheid te gee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Moet ons dan nou begin vrees na hierdie skrif wat ons nou gelees het? So wat nou? God kan tog nie double-minded wees nie. Nee, verseker nie, geliefdes. Maar daar is wel een ding wat ek en jy moet vrees. Luister mooi, jy moet vrees dat jy nooit instap in dit wat God vir jou in gedagte het nie. Die belofte, 'n belofte, baie beloftes. Want geliefdes, twyfel laat jou daaruit beweeg. Twyfel vat jou weg uit die beloftes van God vir jou lewe. En daarom moet jy vrees dat jy dit dalk gemis het, toe God vir jou sy woord vol beloftes reeds gegee het. Dit moet jy voor bang wees. Want die probleem, geliefdes, ons vat dit nie. Weereens sê ek vanoggend, ons luister, maar ons hoor nie regtig nie.
En daarom wandel ons nie daarin nie. En ons mis uit op die rus van God. Omrede ons veronderstel is om te wandel in die beloftes met geloof wat gemeng is met werke. En dan maak jy klaar daarmee, as gevolg van die feit dat jy dit kan meng met werke, maak jy klaar met die twyfel, sodat twyfel uit jou lewe uit kan wyk, en dan kan jy in God se rus ingaan. En daarom sê God, het jy rede om te vrees, indien jy nog nie daarby uitgekom het nie. Want God se volk, die Israeliete, geliefdes, het 'n belofte gehad. En hulle aan wie God die belofte gegee het, het nooit in God se rus ingegaan nie. Hulle het in die woestyn gesterf, omdat hulle nooit hulle geloof met werke gemeng het nie. Kom ons lees verder, vers 2 van Hebreërs 4. Ons het die blye boodskap ontvang net soos hulle. Maar hoewel hulle die beprediking gehoor het, het dit hulle niks gebaat nie, omdat hulle nie geglo het dit wat hulle gehoor het nie. Nou geliefdes, die Engels vir baat of wins is profit. En wat presies beteken dit? Wel, wins is iets wat jy oor het na die koste, nie waar nie. So die woord het hulle nooit gebaat nie, want hulle het nooit die belofte wat hulle ontvang het, gemeng met, nie net geglo nie, maar in daardie geloof gewandel, deur dit te meng met werke, en as ware dan te kon sê, ek het dit reeds. En luister geliefdes, God sê, jy weet, hy is groot. Maar solank as wat daardie grootsheid nooit met jou geloof deur jou werk nie, so jy kan weet dat jy tot enigiets in staat is. Dis van die belofte, een van die beloftes vir ons sê, ons is tot alles in staat, deur Christus wat ons die krag gee. Omdat jy die belofte van die groot ek is, het, en jy steeds die vyand meer vrees as die grootheid van God, wat binne in jou is, dan baat dit jou niks nie. En hierdie geliefdes, is 'n baie kosbare mondvol, en daarom gaan ek dit weer 'n keer herhaal. God sê, jy weet, hy is groot. Maar solank as wat daardie grootsheid nooit met jou geloof deur jou werk nie, sodat jy kan weet, dat jy tot enigiets in staat is, omrede jy die belofte van die groot ek is, het nie, en jy steeds die vyand meer vrees, as die grootheid wat binne in jou is, wat moet werk, dan baat jy niks nie. En ek sê weer, hierdie is 'n kosbare mondvol. Want God het aan jou 'n belofte gegee, en jy is veronderstel om te begin om in geloof te wandel in daardie belofte. Let wel, in geloof. Maar solank as wat jy nie gaan toelaat dat jou geloof met die werke vermeng is nie, en jy luister steeds na die vyand wat op jou skouers sit en in jou oor nonsens fluister, dan gaan jy ook sterf op dieselfde plek waar die Israeliete gesterf het in die woestyn. En daarom sê God, moet jy wandel in geloof, en jy werk twyfel uit jou lewe uit. Twyfel, geliefdes, is die groot sondebok. Wat as, sê nou maar net. Ek wil eintlik vanmôre kom sê, en ek weet dis waar, want ek glo ek het reg gehoor, God haat twyfel in die lewe van sy kinders. Kom ons lees verder vers 3. Ons wat glo gaan wel in die rus in, maar hulle nie, soos God gesê het. Toe het ek in my toorn 'n eed afgelê, in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. En tog was sy werk na die skepping van die wêreld reeds afgehandel. Verskoon tog. Eintlik, geliefdes, is vers 2 so hartseer. Want jy gaan wel in die belofte in, maar jy meng dit nie met die werk nie. So nou beteken dit, jy kan nie net sê jy het geloof nie.
maar die wyse waarop jy daardie geloof werk vir die wêreld om te sien. Dit, geliefdes, is wat saak maak. Geliefdes, jy kan nie sê ek het geloof. Ek het geloof en God gaan dit vir my doen nie, want ek glo dit. Want jy sê dit met jou mond, maar met jou voete wys jy vir die wêreld iets anders. Jy is veronderstel om ook met jou voete vir die wêreld te wys dit wat jy met jou mond bely. Dit gaan alles oor wat jy wys aan die wêreld, daar waar die aanklaer, die beskuldiger is. Daar waar hy dink hy regeer. So geliefdes, om net te sê dat ek het geloof, sonder om in geloof, radikale geloof te wandel. God sê, dan is daardie geloof van jou dood. En daarom is die vraag, waarin wandel jy? Want ons kan geloof eintlik vergelyk met nuwe skoene. Jy moet dit as ware inloop. En hoe meer jy daarin loop, hoe vinniger begin dit die vorm van jou voet aanneem. Op so 'n wonderlike wyse dat jy eintlik nie lus voel om die skoene uit te trek nie. Jy weet waarvan ek praat. En dit, geliefdes, is presies hoe geloof werk. Hoe meer jy daarin wandel, hoe meer besef jy dat jy nie vir 'n breuk van 'n sekonde daarsonder kan leef nie. Kom ons lees verder, vers 4. Want ergens in die skrif word van die 7de dag gesê, en God het op die 7de dag gerus van al sy werk. Ons mag dalk voel op hierdie punt om te vra hoe. Want God, geliefdes, kon rus, omrede hy sy geloof met sy werke gemeng het. Want luister 'n bietjie, waarvoor het God 'n visie gehad? God almagtig. Van die begin van die skepping af. Waarvoor het hy 'n visie gehad? Wat kon God hom verbeel? En wat het hy hom verbeel? Want dit wat hy hom verbeel het, het hy gespreek. En wat hy gespreek het sy hande geneem en dit gevorm. En wat hy gevorm het, daarin het hy lewe gespreek. En dit waarin hy lewe gespreek het, dit het hy vrugbaar gemaak. Verskoon tog. Geliefdes, en dit is hoe geloof gemeng word met goeie werke. En daarom kon God rus. Maar geliefdes, ons as mense wil rus, want ons hoor God het so gesê in sy woord. Verskoon tog. Maar nou het God ook gesê, hulle sal nooit in my rus ingaan nie. En nou moet jy baie mooi luister. Hierdie kan slegs vir jou waar word wanneer jy deur die week jou geloof, met jou werk meng. Dan sal jy ook hier by die naweek kan voel dat jy kan rus omrede jou siel sal tevrede wees. Want onthou, solank as wat jou geloof en jou werk nie vermeng is nie, sal jou siel nooit werklike tevredenheid kan ervaar en beleef nie. Jy sal in die wildernis bly, jy sal honger bly, jy sal dors bly, jy sal voortdurend soekend wees na iets. Jy sal maklik jou meer verloor, want jy het nie dit wat nodig is nie. Liefdes, die probleem lê verseker nie by God nie. God het dit reeds vir jou gegee. Heel aan die begin van die skepping het hy reeds sy geloof met sy werke vermeng. En elke keer deur sy woord gee hy aan jou en my 'n belofte wat alreeds vermeng is. Maar dit is jou keuse hoe jy dit soos daai botteltjie, daai melkskommeltjie gaan skud. Dis jou keuse hoe jy dit gaan skud voordat jy dit jou eie gaan maak.
Want die belofte van God, elke belofte van God, geliefdes, is gereed om ontvang te word. Maar God sê ook, die manier hoe jy dit skud, op dieselfde manier gaan jy dit ontvang. Kom ons lees verder, vers 5 en 6. Terwyl hier weer gesê word, in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. Vers 6. Die wat vroeër die blye boodskap gehoor het dus vanweë hulle ongehoorsaamheid nie in sy rus ingegaan nie. Maar vir sommige bly die moontlikheid bestaan om wel in sy rus in te gaan. So geliefdes, sien jy nou, die Israeliete wat die belofte ontvang het, het nooit in die rus van God ingegaan nie. En dit het hulle niks gebaat nie, omrede hulle dit nie met hulle geloof gemeng het nie. En hier wys die Heilige Gees vir my hierdie eintlik 'n amazing voorbeeld. Jy koop vir jou hierdie mees sappigste groot dik stuk steak. 'n Perfekte dikte, en dan staan so 'n plakkertjie daarop wat sê hierdie is die beste wat jy kan kry. Nou kom jy by die huis, jy maak dit gaar. En wanneer jy dit proe, dan is dit glad nie vir jou so lekker nie. Dan sê hierdie mense het eintlik vir my gelieg. Dis nie waar wat op daai plakker gestaan het nie. Dis nie die beste nie. En dan wonder jy, dan skielik onthou jy, maar jy het vergeet om sout en peper of sout en speserye daarop te gooi. So jy het nie die werk ingesit wat reeds beloof is om dit die beste stuk steak te maak nie. Nou is die vraag, wie se skuld is dit? Wie se skuld is dit nou? Want onthou geliefdes, in jou en my lewe hier op aarde, is daar altyd hierdie geveg tussen die heilige jy en die menslike jy. Maar God sê, die heilige jy kan net so goed wees as die geur wat jy gebruik van die menslike jy. Met ander woorde, die geloof van die heilige jy kan nie alleen staan nie. Dit sal jou niks baat nie. Jy moet die geur van die werk van die menslike jy daarby sit. En dan vermeng dit met die heilige jy om sodoende die smaak van God te kry. Sodat jy kan wandel in die belofte. Dit moet vermeng word. En dan, geliefde, sê God, as jy in alles, let wel, as jy in alles altyd die eerste vir hom gee, toets hom, sê God. En kyk of hy nie die sluise van die hemel bokant jou oopmaak, en vir jou meer gee as wat jy ooit kan bid, of dink, of vra nie. Maar onthou, dit beteken, jou geloof is jou eerste. Maar indien jy dit nie gemeng is met die werke nie, dan kan jy nie daardie soort blessing ontvang nie. Want sonder geloof is die werke dood. Amen. Ontvang nou ook vanoggend die seën van die Here op elkeen van julle se lewens. Liefdes, die Here wil jou seën en jou beskerm. Die Here wil tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here wil jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. God seën elkeen. Amen.